Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Nou ons is nou middel Desember, die vakansie is op ons, lekker tye. Môre nog steeds ons eredienste, so jy kan daarvoor inskakel. Nou ons praat oor die verskillende rolle, verskillende funksies, hoe ek en jy kan sorg dat Jesus groei in ons. En vandag se skrif is net so iets van oor die Jesus moet en moes al gegroei het in jou. Hebreërs 5 vers 12 sê: As 'n mens dink aan hoe lank julle reeds gelowig is, moes julle eintlik al self onderrig in die geloof gegee het. En nou het 'n mens weer werklik waar nodig om julle die mees elementêre aspekte van die woord van God te leer. Julle is soos babietjies wat nog net melk kan drink en nie vaste kos kan inneem nie. Harde woorde, né? En sonder om enigsins te oordeel, judge, mense se tone te trap. Kom ons wees maar eerlik. Ek vat net Lewensentrum. Lewensentrum is wat, 27 jaar oud? En ons sit met lidmate wat letterlik 27 jaar saam met ons is. En die vraag is, kan daai lidmate al ander mense leer? En ek dink die antwoord is ja. En is daai lidmate besig om jonger Christene te coach en op te voed en te leer? Hierdie skrifgedeelte sê, as 'n mens kyk na die hoeveelheid jare wat jy al gelowig is, is jy al in staat om ander te help en te leer en advies te gee? Is jy in staat om ander klein groep te lei, bediening te lei? Jy moet eintlik wees, sê hy. Want as Christus in jou gegroei het al hierdie jare, dan is daar nou soveel meer van Jesus in jou. Daar's soveel meer wysheid in jou. Daar's soveel meer gawes in jou. Daar's soveel meer geloof in jou. Daar's soveel meer standvastigheid in jou en vasberadenheid en net oordeel en discernment en wysheid. So mens, kom ons sê maar net vandag, Here, help my om aan te hou groei in Christus, sodat ek die mens kan wees, die leermeester kan wees wat ek moet wees. Nooit stagneer nie. Nooit Christus minder in my hê nie. Jy weet, ons dink ons nee, dis 'n pastoor se werk. Dis 'n predikant se werk. Andries, dis jou werk. Jy moet groei in Jesus en redenasies en ons werk elke dag. Ons is besig met ander goed. Mens, hoor mooi. Christus moet in elke mens groei. En ons sal kyk na die jare wat jy 'n Christen is. Moet Christus nie al bietjie groter wees in jou nie? Maar dan nie bietjie meer van hom al uitkom nie. Moet jy nie meer hom weer spieël en weer kaats na 'n stikkende gebroke wêreld toe nie? Kom ons bid en vra vir die Here vir genade dat Christus in ons sal aanhou groei. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, ek wil begin deur jammer te sê. Ek self is al, ek weet nie, 40 jaar 'n Christen en ek hoop daar's soveel van Jesus in my soos wat daar in moet wees as iemand al 40 jaar 'n Christen is. Ek hoop Jesus het gegroei in hierdie 40 jaar in my, van die babietjie Christen wat melk gedrink het toe ek net tot bekering gekom het op 14-jarige ouderdom. Hoop ek Christus is vandag meer in my, 'n man in my wat kan praat en preek en bid en glo en gawes funksioneer en heilig leef. Ek bid dit vir myself, Here, maar ek bid dit ook vir elke luisteraar. Mag Christus groei in ons volgens die jare wat ons al glo, Here. En mag ons al leermeesters wees, mag ons ander help, mag ons mentors wees vir jonger gelowiges op ons pad. Help ons daarmee, is my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, sien jou môre by ons eredienste. Die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.